Listen properly. Listen properly. Sit down. Dan vir al die vriende van ver af. Patricie. Elsa. In Mexico van Amerika af. Vir Elsby en Francois al die pad van Londen af. But for Kitchen Airways van Uppington af. Ja, yes, nou moet ek eers my lysie uitkry. Maar wat so baie gebeur. Die vir die Namibiërs, vir Panus by naamsgenoot en Amanda was dit pin. Vir Manda, Fernande. Van Namibia, baie dankie. Vir die Adriaanses om Dion en Tannie Wil na al die pad van Botswana af. Vir die Rhodes, die mense van Rhodes af, vir al die lang ry. En dan natuurlik die Kaapenaars wat die lang tog noord aangepak het. Johan Ziesman, Johan Skeepers en Jaco Adriaanse. Ons waardeer dit baie. Julle moet verstaan, die meeste van die kolonie mense is enigheids dis kan die Parel Tunnel is wild vreugd. So ons waardeer dit baie.